Groenwoud se ommekeer. Die koning van die Groenwoud het hom verbeel dat alles in sy koninkryk aan hom behoort. So waar hy ook al gekom het, het hy gevat net wat hy wil. As hy 'n rooi russie gesien het waarvoor hy lus was, het hy dit gevat en 'n hap daaruit geneem. Die rooi wangappel wat sy mond laat water het hy sommer ook net so in sy mond geprop. En as hy die dag nie lus was vir iets gesonds nie, dan was 'n hap uit 'n oliebol uit presies waarvoor hy lus was. Maar, aangesien hy die koning was, het hy nie gevra voor hy gevat het nie. Hy het ook nie iets geruil vir dit wat hy wou hê nie. Hy het ook niks gekoop nie. Aangesien die koning sy koninkryk se reëls so oortree het, van vra voor jy vat, ruil iets of betaal, het hy 'n onderlangse bynaam begin kry, Koning Vattertjie. So gaan stap Koning Vattertjie eendag in die woud van oupa Dubbelklok. Hy stap onder deur die reuse olifantsoorblare. So met die deurstap, pluk hy 'n stuk af en stop dit dadelik in sy mond. Maar soos blits, spoeg hy die halfgekoude blaar uit. Dit brand soos vuur, en niks wat hy doen keer die brand nie. Melk, water en 'n happie brood, nie een maak die brand beter nie. Mens sou dink dat hy sy les sou leer. Maar 'n rukkie later in oompie se tuin, kom koning Vattertjie 'n delicious monsterblaar tee. Dit maak wel 'n lekker bootjie in die water en 'n waaiertjie op land. Maar natuurlik het hy ook gewonder hoe dit sou proe. En hy het beslis nie op hom laat wag nie. Sjoeps, in sy mond. Maar die ontploffing van vuur wat in sy mond ontstaan het na oorlog gevoel. Die groenwoudmos wat die plaak in sy mond is, het die kruisementgeer van die monsterblaar probeer teenwerk. Met 4 bolle uit hulle kanonnetjies. Vuur, brand, warm, shushu, eina, het koning Vattertjie gestotter. Dink julle, koning Vattertjie sou sy les leer? Het hy nou na 2 brandepisodes in sy mond geleer dat vat slegte gevolge het? Helaas, nee hy het nie. 'n Paar weke later het koning Vattertjie hom na poeier gewend. Eers was dit 'n skelm hap van die warm sjokolade. Dit smaak tog vorentoe as hy dit drink, en hy was nog net lus vir so 'n soet happie. Maar hy het gehoes en geproes soos hy aan die droë poeier verstik het. Die beste triks het hy egter vir laaste gelos. Toe die koning van die Groenwoud erg begin verlang na sy allerbeste en beslis gunsteling smaak, dis mos knoffel, het hy 'n blink plan beraam. Of was dit 'n stinke? Op sy tone het hy na die spisserylaai geslyp. Kyk, sy tong het sommer al geknoop, so lus was hy. Hy wou nie weer as Vattertjie uitgevang word nie. Daarom het hy stilletjies nader gegaan. In die rakkie het daar allerhande speserye gelê. Geel poeier, rooi poeier, groenes, bruines en ligbruines. Hy kies toe die ligtes. Met sy kop agteroor bring hy die groen toppie nader. Skit, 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 totdat hy 'n mond vol poeier het. Hierdie keer het dit nie gebrand nie. Hy het ook nie verstik nie. Dit was net pure lekkerte. Kort daarna gaan kuier hy by sy onderdane in hul tentdorp. Maar toe hy op sy troon gaan sit, slaan al sy onderdane reg voor hom neer. Net die wit trompette sing saggies en uitasem. Ons wil skoon maak. Ons soek 'n wit woud. Koning Vattertjie van die Groenwoud kyk verstom
stom na sy onderdane. Wat is fout met hulle? Wonder hy. Dit kan tog nie my asem wees nie, dink hy ontkennend. Hy sit sy hand voor sy mond, blaas een keer hard uit. Die geelgroen stankwolk weerkaats van sy hand af tot in sy gesig. Sy oë brand, sy neus krul op en hy slaan agteroor op sy rug, lam van die stink. Sy onderdane, wat intussen weer bygekom het, doen alles om hom te laat regop sit. Toe hy eintlik bykom, sê die groenwoudkoning saggies, tog beslis. Dit stink te veel. Ek soek 'n groen woud. En daar bars die hele koninkryk saam met die wit trompette uit in 'n dreunsang. Ons wil skoon maak, ons soek 'n wit woud. Ons wil skoon maak, ons soek 'n wit woud. Die koning van die groenwoud was bereid om sy mond weer 'n keer te laat brand. Maar hierdie keer sou dit kruisement wees wat sy eie asem moes teenwerk. En daar klink die toon van die aankondiging wat groenwoud in 'n wit woud sou verander. Tandeborsel. En al die onderdane sing saam. Tandeborsel.